Hi, baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuurder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 9, waak teen hebsig vir 25 Februarie tot 3 Maart. Ons geheeteks vir die week vind ons in Lukas 12 vers 15 en het lees: Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig, want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer eens hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid Vader asseblief dat U ons insig sal gee in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ek kuier 'n bietjie in Parys, so ek's 'n bietjie laat vanmôre. Daar was die krag gewees by die gasthuis waar ek oorgeslaap het nie. Ek is hier vir werk, so, maar ek wil nog steeds graag die lesie saam met julle deel vandag. Ek gaan eers laat vanavond by die huis kom. So bid asseblief vir my vir 'n veilige rit. Asseblief dat ek weer veilig by die huis kan kom. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Dinsdag 28 Februarie en die opskrif vir vandag is die hart van Judas. En die verhaal van Judas is seker een van die mees tragiese verhale in die Bybel. Hy het 'n voorreg geniet wat net 'n klein handjievol mense in die wêreldse geskiedenis kon geniet het. En dit was om die groter helfte van 3,5 jaar saam met Jesus te kon leef, om die ewige waarhede direk van die meester self te kon leer. Dis baie hartseer, daar's mense wat nooit hierdie groot voorregte gehad het nie, wat gered sal word. Maar Judas, hy het deur een woord geval. En daai woord is die woord hebsig. En daardeur is hy bestem vir die ewige vernietiging. Die les vra ons om kyk na Johannes 12 vers 1 tot 8. En dan vra hulle, wat het Maria gedoen wat soveel aandag gedurende die fees getrek het? Hoe het Judas gereageer? Waarom? Hoe het Jesus gereageer? Johannes 12 vers 1 tot 8 sê vir ons. En Jesus het 6 dae voor die Pasga na Betanië gekom waar Lazarus was, wat dood gewees het en wat hy die dode opgewek het. Hulle het toe vir hom daar 'n maaltyd berei en Martha het bedien en Lazarus was een van die wat saam met hulle aan tafel was. En Maria het 'n pot egte baie kosbare nardesalf geneem en die voete van Jesus gesalf en sy voete afgedroog met haar hare. En die huis is vervul met die reuk van haar salf. Toe sê een van die disippels, Judas Iskariot, die seun van Simon, wat hom sou verraai: Waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie? En dit het hy gesê, nie omdat hy oor die armes besorg was nie, maar omdat hy die was en die beurs gehad het en die bydraes geneem het. Toe sê Jesus, laat haar staan, sy het dit bewaar vir die dag van my begrafnis, want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Die verlosser se sagte berisping oor Judas se hebsigtige opmerking. Judas se reaksie is verbasend. Net na hierdie fees het hy verlaat en direk gegaan na die hoëpriester se huis. En ons lees in Matteus 26 hierdie verhaal waar dit sê wat hy gedoen het direk na die fees. Matteus 26 14 15 en 16 het sê: Toe gaan een van die 12 met die naam van Judas Iskariot na die owerpriesters en sê: Wat wil u my gee en ek sal hom aan u oorlewer? En hulle het van 30 silwerstukke afgeweeg. En van toe af het hy 'n goeie geleentheid gesoek om hom oor te lewer. En wat vreeslik hartseer is, is Judas het aangebied om Jesus te verraai vir 'n som geld wat baie minder as Maria se gawe was. Ons lees in Koning van die Eeue, Judas het die groot meester lief gekry en wou graag by hom wees. Hy het verlang na 'n veranderde karakter en lewe en het gehoop om dit ondervind deur in aanraking met Jesus te bly. Die Heiland het Judas nie verstoot nie. Hy het hom 'n plek onder die 12 gegee. Hy het die evangelie aan hom toevertrou. Hy het hom mag gegee om siekes te genees en duiwels uit te dryf. Maar Judas het nie so ver gekom om hom volkome aan Christus te onderwerp nie. Nou ons almal het karaktergebreke. En indien dit oorgegee word aan Christus, kan dit oorwin word deur die krag van God wat in ons werk. Maar Judas het hierdie sonde van hebsig nie oorwin nie. Hy het nie ten volle aan Christus oorgegee nie. En hy kon dit deur die krag van Christus oorkom het. Maar dit het hom oorkom. Met tragiese gevolge het hebsig hom baas geraak.
Ons allemaal sukkel met een of ander probleem, hebzig of gierigheid, of waar het ook al kan wees. In die geval van Judas was het geld. En daar die gierigheid is een hartsprobleem. En die hierdie hartsprobleem van gierigheid, het veroorzaak dat Judas geleer het om te steel. Dus lees daar van Johannes 12 vers 6 ook. En wat hem uiteindelijk geleid het om Jesus te verraai. Wat een vreselijke les voor allemaal van ons, oor die gevaar wat hebzig kan innig. Dit wat soos iets kleins lyk, een eenvoudige begeerte van die hart, kan tot de ramp en tot eeuwige verlies lyk. Die Bijbel sê vir ons, in Efesiërs 5 vers 5, want dit moet julle weet, dat geen hoereerder of onreine of gieraar, wat de afgodsdienaar is, een erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. Maar, dit is nu Godse begeerte dat ons verloren moet gaan. Want hij sê vir ons in Esegiël 18 vers 31 en 32, werp al jullie oortredinge waar jullie oortreed van jullie af weg, en maak voor jullie een nieuwe hart en een nieuwe geest, want waarom wil jullie sterven, o huis van Israël? Want ek het geen behaal in die dood van hom wat sterven nie, spreek die Heere, bekeer jullie dan en lewe. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, help ons asseblief om ten volle oor te gee aan U, dat ons nie sal teruggaan, dat ons nie sal vasthou aan iets wat nog skeiding maak tussen ons en U. Asseblief Vader, ons bid dit in Jesus' naam, Amen. Dank jy dat ons ingeskakel het vir vandag se les, tot volgende keer, Godsryke seën.